Toe ek en Charissa klein was, het ons altijd vir mense gesê ons is sissies, want ons ken mekaar al van die begin van tyd af. Dit was ek en sy teen die wereld gewees. Uit nergens uit kom daar hierdie ou krappie. Ek meen, wat sy naam is dit in elk geval? Een paar jaar later word ek genooi vir sy 21ste. Toe al kon ek sien, hy en Rissa is perfect vir mekaar. En vandag vergeet ek wat sy regte naam is, want krappie het so diep in ons harte ingekruip. Die oomblik wanneer ons na hierdie wasgoedpennetjie kyk, dan sien ons dat hy twee stukkies hout het. Okay? Daai dingetjie in die middel is wat hierdie twee houtstukke by mekaar hou. En as ek hier druk en die hout is weg van mekaar af en ek los, is dit outomaties dat hierdie hout weer by mekaar gaan kom. En ek wil julle vandag bemoedig dat julle altyd sal onthou dat hierdie silver dingetjie in julle lewe God is. James, die oomblik toe die deur oop gaan daar agter en jy sien haar, soos daar 'n kyk op jou gesig. En die oomblik toe jy hom sien, soos daar 'n kyk op jou gesig. Maak nie saak waar jy jouself beland nie, maak nie saak waar jy huwelik gaan wees nie. As jy ooit voel dat jy in skaakmat is, onthou daai kyk. Nou kan ons sê, you make this the Daar is geen Rissa sonder krappie nie en daar is geen krappie sonder Rissa nie. Vandag het hulle dit officieel gemaak. Ek kan net nie ophuil nie, want hier is net soeke speciale dag. En ek is so dankbaar dat ek deel kon wees van hierdie dag. En ek kan regtig nie wag vir die volgende groot oomblikke wat voorlê nie. Op Rissa en krappie, ons is baie baie lief vir julle. How far are you gonna go? Before you know what you should have known all along. Now at last I can. Welkom vir meneer en mevrou Krappie en Charissa van Rooyen. Oh,
Vandaag begin ons een nieuwe hoofdstuk saam, as man en vrou. Dankie vir wie en wat jy is. Dankie dat jy my aanvaar soos ek is. Jy is en sal altyd die nommer 1 in my lewe wees. Ek is oneindig lief vir jou en niks of niemand kan dit verander nie. Ek sal al my liefde vir jou gee, elke minuut, elke seconde, elke uur. Lief jou oneindig baie, jou man.